Stefan, jy is nou net terug van Durban, waar jy ingeskryf het vir 'n kompetisie vir liggaamsbou. Vertel ons daarvan en hoeveel ander mense is hier op die Suidkus wat dieselfde ding doen? Dit was 'n baie spesiale geleentheid om daar te kompeteer het. Ek het 30 opgeëindig in die novice line-up. Dit was baie lekker geweest. Ek is baie gelukkig met die uitkoms daarvan. En daar is 'n groot groep van jong mense op die Suidkus wat liggaamsbou doen. En dit maak my eintlik trots om te sien so baie mense stel belang in liggaamsbou. Ontmoet jy hulle by die gym? Ja, definitief. Ek meen meestal ouetjies hier onder is al wat hulle doen is liggaamsbou. En jy sien hulle elke liewe dag in die gym. So ja. Dit is harde werk om die liggaam te sculpture. Laat hy mooi lyk as jy by die kompetisie kom. Definitief, ek meen dit is baie harde werk. Ek is al so 5 jaar in die gym in, en nou op die einde van my 5 jaar het ek eintlik besluit ek wil 'n kompetisie doen. So na 5 jaar se baie harde werk en dedikasie kan ek sê ek het op die verhoog geklim en my beste gedoen. En die ander wat hier onder is, het hulle ook gekompeteer? Ja, daar was van hulle wat gekompeteer het hieronder en hulle het ook baie goed gedoen wat trots is. So ja, ek is baie bly met die hoeveelheid mense wat ek kan sien wat ook deelneem in sulke kompetisies en sulke dinge. Gaan julle nou by mekaar kom en 'n partytjie hou? Nee. hoe kan ek sê dis maar gymvriende. So is nie eintlik iemand, dis nie eintlik mense waar jy gaan sit en okay, kom ons gaan net drink by 'n bar of so iets nie, maar ja, seker by die gym en gee maar 'n protein bar of so iets. Niks lekker kos nie. Die eetpatroon, was dit net so belangrik as die harde werk in die gym? Ja, definitief. Ek meen meeste mense sal vir jou sê dit is 80% eet en is 20% gym. So jou eet is definitief jou belangrikste deel van bodybuilding. Enige boerekos wat jy nou wil eet? Enige boerekos wat ek nou wil eet, verseker 'n bietjie braai vleis en boereworsrol. Dankie Stefan.